Goeiedag almal, ek is Manny van Bloemfontein. Dis vandag Sondag, die 22ste Junie 2025. Ons doen die nuus in kollig en ons hoofopskrif vir vandag sê: moordenaar van 2 polisiemanne kry lewenslange tronkstraf. Nuushooftrekke vir vandag lyk so: SAID se outomatiese indiening vir belasting begin op 7 Julie. Man kry lewenslange tronkstraf vir moord op 2 polisielede in Kaapstad. Verskeie poste bestaan by die Departement vir Gesondheid. Chris Smith sal die seisoen vir die leeu's uitdraf. Yannick Sinner verloor teen Kazakhstan se Bublik. Martin Jorgay gaan nou vir Honda jaag in die MotoGP. Die Hooggeregshof in Kaapstad het 'n duidelike boodskap aan misdadigers uitgestuur wat teen polisielede optree toe die voorsittende regter in die saak vir die beskuldigde Mkoleni Sikatlala, wat 36 jaar oud is, die beskuldigdes 2 lewenslange gevangenisstraf vonnisse opgelê, onder andere vir klagtes van moord, poging tot moord en roof met verswaarde omstandighede. In die hof het dit gebleik dat die 2 polisielede besig was met 'n patrollediens. Die 2 lede was konstabels Manawa Breakfast, wat 32 jaar oud was, en Sergeant Mkwazo Ndoko, wat 44 jaar oud was. Die beskuldigde het volgens die ondersoek die 2 polisielede in 'n lokval gelei en hulle op die plek sonder waarskuwing doodgeskiet en ook het die beskuldigde die 2 dienspistole van die polismanne beroof. Ook is hy skuldig bevind aan die onwettige besit van 4 wapens en ammunisie, waarop die hof hom 12 jaar gevangenisstraf gevonnis het, maar die hof het gelas dat die ekstra gevangenisstraf gelyktydig met die lewenslange vonnisse uitgedien moet word. Ook is hy onbevoeg verklaar om ooit 'n wapen te mag besit. Die plaaslike hoof van die Valke in die Weskaap het gesê: 'n duidelike boodskap is aan misdadigers gerig om nie met die lewens van polisielede of enige iemand anders se lewens te speel nie. Hulle sal onmiddellik toegesluit word uit die ondersoekbeamptes geloof vir hulle goeie werk wat tot die skuldigbevinding van hierdie misdadiger gelei het. Die Suid-Afrikaanse Inkomstediens, die SAID, het aangekondig dat individuele belastingbetalers hulle belastingopgawes van 21 Julie tot 20 Oktober kan indien. Die formele belastingseisoen begin op 7 Julie, maar die eerste weke word gewy aan outomatiese aanslag. As jy nie binne 'n sekere tydperk die verandering aanbring nie, moet jy spesiaal met die SAID reël om hersiene opgawe oop te maak en dit kan lei tot laat indiening en dus administratiewe boetes tot gevolg het. As jy 'n voorlopige belastingbetaler is, het jy langer tyd om jou 2025 opgawe in te dien tot 19 Januarie 2026. Individuele belastingbetalers wat nie outomaties aangeslaan word nie en nie voorlopige belastingbetalers is nie, het net 3 maande om hulle opgawes in te dien. 5 jaar nadat Asim Dennis, wat 75 jaar oud was, van North Pine naby Brackenfell vermoor is een van sy moordenaars donderdag in die Hooggeregshof in Kaapstad lewenslange tronkstraf opgelê. Regan Davids is 'n verdere 15 jaar tronkstraf opgelê weens huisbraak met die doel om moord te pleeg, 15 jaar weens roof met verswaarde omstandighede en 10 jaar weens poging tot moord op Ibiza Williams. Brent Williams het volgens die staat vir Davids en die ander nog onbekende aanvaller naby die huis afgelaai en die voordeur van sy huis oopgelos. Volgens die staat het Davids en die ander persoon met hulle koms by die huis direk na die ouma woonstel gegaan. Williams het geweet dat sy vrou, wat die eintlike teiken was, saam met haar ouers sou gebid het. Daar het hulle Ibiza sy ouers aangeval en is Dennis doodgesteek. Die staat het aangevoer dat hulle oor die motorhuis se dak geklim het en na buite gevlug het en dat hulle daar naby deur Williams opgelaai is. Williams en Davids is na deeglike ondersoekwerk deur die ondersoekspan in hegtenis geneem. Williams is in Februarie vanjaar aan 'n hartaanval oorlede. Hy was nog in aanhouding gewees met die tyd van sy dood. Die 3de aanvaller word steeds gesoek. Die vakatures in die sektor vir openbare gesondheidsorg is besig om hand uit te ruk met meer as 27,000 poste wat steeds vankant is. Aaron Motsoaledi het onthul dat die vakaturekoers in April vanjaar vir dokters, verpleegsters en radiograwe onderskeidelik 9,4%, 15,2% en 15,7% was. Verder die Departement vir Gesondheid donderdag op 'n vergadering met die Parlement se staande komitee oor begrotings erken dat die vakaturekoerse onvolhoubaar is. In Maart het die minister 27,500 vakatures in al 9 provinsies bevestig, waarvan 2,100 dokters en 16,800 verpleegsters was. Dit is kommerwekkend dat die minister se verskillende antwoorde op elemente in die vraag nie ooreengestem het nie.
Polisie in Thailand het 13 buitelandse burgers, meestal Australiërs en Britte, asook een Suid-Afrikaner, in hegtenis geneem waar daarvan verdink word dat hulle beleggingsbedrogspel teen Australiërs bedryf het. Hulle is aangekla van die bedryf van 'n onwettige misdaadnetwerk wat sonder behoorlike permitte en die oortreding van immigrasie behels. Australiese polisie ondersoekers wat saam met hulle Thaise ewigneef werk, sê dis net die oortjies van die seekoei. Die vermeende leiers, Mark Dennis wat 54 jaar oud is, van Australië, en die Brit Mark Howship wat 56 jaar oud is hulle daarvoor verantwoordelik dat die Australiese afgelope 2 dekades met miljarde dollars bedrieg is. Die Suid-Afrikaner is Jeremy Fortune wat 44 jaar oud is. Ondanks dekadelange pleidooie en waarskuwings onttrek, is skokkende 47% van mense steeds al hulle aftreegeld wanneer hulle van werk verander. Nog 25% onttrek 'n deel daarvan of spaar of belê die res. Dit beteken 72% van die mense onttrek minstens 'n deel van hulle aftreegeld wanneer hulle bedank. Die verslag is vanjaar die 44ste keer uitgereik en toon die jongste tendense met spaar vir aftrede, mense se begrip oor hulle aftreefondsvoordele en hulle algehele finansiële welstand. Die tweepotstelsel wat in September verlede jaar in werking getree het, is deels ingestel om die bewaring van aftreegeld te bevorder. Ingevolge die stelsel word alle bydraes tot aftreefondse van 1 September 2024 af in 2 potte geplaas, met 'n derde wat in 'n spaarpot geplaas word. Lede mag 1 keer per belastingjaar geld uit hierdie spaarpot onttrek en mag ook die geld onttrek wanneer hulle van werk verander. Chris Smith sal die komende rugby seisoen vir die Leeu's beskikbaar wees. Sy ervaring sal baie werd wees vir die Leeu's en sy kom sal help om die Johannesburgse met diepte op loskakel te kan uitbrei, nadat hulle lank om die nommer 10 trui van die Bulle op Loftesversveld in Pretoria meegeding het, is hy in die oudbok loskakel Morneystein weer in dieselfde kamp. Met Smith op loskakel en as generaal van die Leeu's se talentvolle agterlyn moontlik meer tot sy reg kan kom. Die Leeu's het die afgelope seisoen om verskeie redes rondgeval om 'n voorkeur loskakel te vind. Kate Wolhuter het met beserings gesukkel. Smith het in die 5 jaar dat hy by die Bulle was in 96 wedstryde vir die Ligblaues gespeel en 687 punte vir die Blouspan aangeteken. Hy was die afgelope seisoen in 11 van Onyx wat in die Franse Tweede Liga speel, se 25 wedstryde in die beginspan gewees. Smith wat in Kaapstad op skool was, het vir die Maties in Stellenbosch gespeel voordat hy hom vanaf die Pumas in Pretoria gaan vestig het. Jannik Sinner se voorbereiding vir Wimbledon het donderdag aan 'n terugslag gelei toe Alexander Bublik 'n skokoorwinning oor hom in die ronde van 16 in die Terra Wothman Ope behaal het. Bublik van Kazakhstan het die wêreld se nommer 1 speler met 3-6, 6-3 en 6-4 in huil verslaan. Bublik het ook in 2023 vir Sinner in hierdie grasbaan toernooi geklop en voortgegaan om die toernooi daar te wen. Vir Bublik was dit ook soete wraak nadat die einste Sinner hom in die kwart eindronde van vanjaar se Franse Ope in 3 stelle gewen het. Carlos Alcaraz, die Spanjaard wat hom in 'n Franse Ope eindstryd verslaan het, is die verdedigende kampioen by All England Club in Londen. Dit is wel bekend dat Jorge Martin, heersende MotoGP kampioen, sy huidige span Aprilia wil verlaat en dit blyk nou dat hy Honda sy nuwe tuiste kan maak. Honda is die grootste motorfietsvervaardiger ter wêreld. Honda tel nie tans onder die topspanne nie en het in die 2024 seisoen met 5 Honda ryers saam slegs 123 punte oor 20 wedren naweke wat blitsrenne insluit aangeteken. Hy vaar vanjaar egter heel wat beter en die Franse vervaardiger het reeds met 6 ryers in die totaal van 172 punte na die eerste 8 rondes van die kampioenskap opgestapel. Martin herstel tans van 'n ongeluk in April wat hom met 'n gebreekte ribbe en vloeistof op die longe gelaat het. Themba Bavuma, kaptein van die Proteas, sal nie in die komende 2 toetse teen Zimbabwe in die buurland gaan speel nie. Hy het verlede week sy duispier beseer. Marco Jansen, Hayden Makram, Kagiso Rabada, Ryan Rickelton en Tristan Staps kry 'n blaaskans en is nie oorweeg vir die Zimbabwe se toetse nie. Die ervare Keshav Maharaj sal die Proteas in die afwesigheid van al die staatmakers aanvoer. Kragmeting in Bulawayo van 28 Junie af en Harare van 6 Julie af, het Cricket Suid-Afrika in 'n verklaring bekend gemaak. Bekendes in die Proteas se toergroep wat ingesluit is Keshav Maharaj, die kaptein, David Bedingham, Matthew Breedske, Dewald Brevis, Colin Bosch, Tony De Zozi, Zubayar Hamza, Kwena Mapaka, Wian Mulder, Lungi Ngidi, slegs in die tweede toets, Luandre Pretorius, Lesego Senekwane, Prenelan Subrayen, Calveren en Cody Yusuf.
Die Springbok center, Damian de Allende, het die afgelope week onthul dat hy al hoe meer daaraan dink om sy loopbaan in Suid-Afrika te kom afsluit. Die 33-jarige oud-Kaapenaar, 'n veteraan van 87 toetse, speel sedert 2022 vir die Saitama Wild Knights in Japan. Dit sal 'n ideaal wees om my loopbaan in Kaapstad te kan afsluit, het hy gesê. As die kans om wel voordoen, sal dit wonderlik wees om nog 'n seisoen of 2 vir die Stormers in die Weselike provinsie te kan speel. De Allende sê 'n derde agtereenvolgende wêreldbeker triomf in 2027 sal 'n gepaste einde aan sy toetloopbaan wees. De Allende sien uit daarna om vanjaar in die bokkamp met die Nieu-Zeelander Tony Brown, die Bokke se aanvalsafrigter, te kan saamwerk. Die Bokke begin hulle seisoen volgende Saterdag in Kaapstad met 'n losmaker teen die Barbarians. Uitslag van die rugby van skole wat ons ontvang het lyk so. Cornwall Hill het 0 aangeteken teen St Davids se 44, St Albans 9 punte en Kersney College 59, St Benedict's het 24 en CBC Boksburg 23. Saint Stithians het 25 teen St John's College se 21 aangeteken. Dale College het 21 en St Andrews College 33. Hudson Park het 24 en Port Rex 31. Union het 19 opgestapel teen Grain College se 14 punte. Landbou College het 29 teen Parel Gymnasium se 80 punte. Melkbosstrand het 65 teen Settlers se 0. Parel Boys High het 54 punte aangeteken teen Durbanville se 14 punte. Rondebosch het 28 teen Bishops se 7. SACS het 10 aangeteken en Wynberg 21 punte. Hilton College het 29 opgestapel teen Michael Hels se 20 punte. Die Suid-Afrikaanse dames cricketspan is tans op toer in die Wes-Indiese eilande en het Vrydag geteken vir Wes-Indiese span van 184 lopies gestel om te wen nadat die Proteas ingegaan het om te kolf en het hulle se span 183 lopies vir 6 pakkies opgestapel. Vir Suid-Afrika was Tamsin Brits weer die beste kolwer, sy het 98 lopies nie uit van 63 balle aangeteken. Nadine de Klerk het 21 lopies aangeteken voordat sy deur Claxton gebul en gevang is. Chloe Tryon het 16 lopies bygevoeg voordat sy uitgehardloop is. Die Wes-Indiese span het Jazara Claxton 3 pakkies en 4 beurte geneem. Die Wes-Indiese span het toe ingegaan om die moeilike teiken van 184 lopies te bereik. Hulle pakkies het sommer gereeld geval en Kenya Joseph het 5 lopies aangeteken. Hayley Matthews 19 lopies, Rialina Grimmond 4 lopies, Shemaine Campbell 16 lopies, Chanel Hendry het 26 lopies bygevoeg. Shabigo Gashnabi 0 lopies, Janila Glasgow 53 lopies en Alia Alene 1 lopie. Hulle kon net die telbord tot by 133 lopies vir 6 opstoot, toe is hulle 20 boubeurte oor. Suid-Afrika is nou tans met 1-0 voor in die T20 reeks van 3 wedstryde. Baie geluk aan die Suid-Afrikaanse damespan. Advertensie van Netwerk 24, teken in en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou. U kan vir Dian of Susan by 082-390-339 kontak. Hulle sal jou voertuig se registrasie namens jou behartig. Ons weerberig vir die streek lyk so vandag. Messina 12-23, Polokwane 16-19, Lephalale 8-23, Mbombela 8-24, Mahikeng 6-21, Pretoria 7-20, Johannesburg 8-13, Ermelo 2-17, Richards Bay 11-28, Pietermaritzburg 8-23, Durban 11-24, Port St Johns 11-24, Bethlehem 2-15, Bloemfontein 4-17, Allewal Noord 3-17, Welkom 6-19, Vryburg 5-21, Kimberley 6-21, Appington 8-24, Prieska 8-21, Springbok 6-18, Karasburg 10-24, Keetmanshoop 11-26, Mariental 10-27, Alexanderbaai 11-17, Brandvlei 7-21, Loudritsbaai 12-22, Vredendal 10-20, Kaapstad 13-16, Sutherland 3-13, George 11-18, Jeffreys Bay 11-21, Geberra 12-24, Graafreinet 7-19, Oos-London 10-26, De Aar 5-18, Molteno 2-13, Beaufort Wes 9 grade Celsius in die oggend, 20 grade Celsius in die middag. Ons markte vir die dag lyk so: die rand verhandel teen R18.29 teenoor die Amerikaanse dollar. Die Australiese dollar kos R11.63. Die
Die euro kos R20.75. Die pond verhandel teen R24.20. 'n yen kos 12 sent. Die prys van silwer is $35.98 Amerikaanse sent per fyn ons. Die prys van goud is $3.368 ook per fyn ons. Die prys van Brent olie is $77, 1 Amerikaanse sent per vat. Gedagte vir die dag: moenie dat die skare wees van gister jou sonskyn van vandag bederf nie. Aangename Sondag. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'n aangename Sondag word vir julle almal toegewens.